12 tot 20 Januarie Anzai se eervolle vermelding prosastuk. Gee my jou slipper, uit die pen van Amanda de Meillon. Gee my jou slipper. Hoekom? Man, just give me a shoe. Charles trippel versigtig in die nou spasie tussen die muur en die bed. Die manier wat hy sy 6 voet something lyf in 'n kamma vou, vertel my daar is iets onaardigs op die vloer voor hom. Sy stem styg 'n desibel of 2. 'n Skoen, 'n skerpioen. Waar? Hoe groot? Is dit 'n swartetjie? Man, los, ek het my skoen. Soepel soos nog nooit draai daardie big show lyfie op die punt van een toon al in die ronde in die nouste spasie ooit. Ek verkyk my aan die dimpels op sy oulike boutjies wat nou soos twee waffers se opgeblaasde sokkerballe vertoon. Styf getrek in afwagting van die groot hou. Kaplaks! Het jou dwaler van die nag. Vergeet ons belofte dat ons die onskuldige diertjies vang en loslaat agter die huis. Charles lig die nommer 13 stewel trots bo kan sy kop. Toe begin hy giggel. Ja, hy kan nogal oulik giggel, hoor. Aan die punt van die stewel hang daar 'n swart swerpkater. Die einste bolletjie wol wat ek so vlugtig voor slapenstyd van die bed af gevaai het. Te lui om asblik toe te loop met die wete ek gaan mos môreoggend uitvee. Toe lag ons albei dat die trane loop. Met my een toon trek ek versigtig my slippers nader aan die bed. Dit sal mos nou nag wees indien ek per ongeluk op so 'n swart bolletjie in die middel van die nag moet trap. Voorgeles en saamgestel deur Christa Diedriks.